Goeiemôre almal. Wat 'n wonderlike oggend weer en ek is alweer 'n daggie laat met my boodskap. Ek moes hom gisteraand gestuur het en met 'n skok besef ek het toe nou nie. Hierdie stukkie wat ek vir julle wil lees kom uit Verse Dag wat ek elke dag in my e-pos ontvang en dit was toe nou vir my so treffend en ek wil dit graag met julle deel. Spreuke 27 vers 17. Yster slyp yster. Vriende vorm mekaar. God het ons nie gemaak om alleen te groei nie. Hierdie vers gebruik die beeld van yster wat yster slyp, 'n proses wat wrywing en kontak vereis. Net so gebruik God verhoudings om ons karakter te vorm, ons denke te verdiep en ons geloof te versterk. Ware vriendskap is meer as net lekker gesels en gedeelde belangstellings. Dit sluit eerlike gesprekke, aanspreeklikheid en aanmoediging in. Soms sê 'n vriend iets wat ons uitdaag of korrigeer. Wys vriende help ons om reg te kies wanneer emosies of druk ons wil oorheers. Ons het ook mense nodig wat ons nader aan God trek, nie weg van hom af nie. Hulle herinner ons aan wanneer waarheid ons moedeloos of verward laat voel. Partykeer is ons self 'n invloed op ander. Die vraag is nie wie ons slyp nie, maar ook wie ons slyp. Dra ons by tot ander se groei? Spreek ons lewe, waarheid en liefde in hulle lewens in? Gesonde verhoudings vra nederigheid, weer eens nederigheid. Ons moet bereid wees om te leer, te luister en soms te verander. Maar die resultaat is die moeite werd. Mense wat saam met ons sterker word, is wysheid en geloof. God gebruik mense as gereedskap in ons vormingsproses. Wanneer ons dit aanvaar, begin ons self uitdagende verhoudings sien as geleenthede vir groei. Ons het vriende nodig, ons het mense nodig, ons het mense nodig wat ons ondersteun. Ons het 'n vriendekring nodig wat een is in Jesus Christus. As ek vir jou vra om vir my te bid, wil ek graag hê ek wil jou vertrou sodat jy vir my sal bid of saam met my sal bid. En ek glo dat 'n gesonde vriendekring dra mekaar se laste, bid vir mekaar, ondersteun mekaar. En dit is vir my belangrik. Julle, ons het vriende nodig, maar soos die woord ook sê, aan jou vriende word jy geken. Nie 'n ongesonde vriendekring nie, 'n gesonde vriendekring. Here, dankie vir die mense wat U in my lewe geplaas het. Help my om leerbaar te wees en ook 'n bron van aanmoediging en waarheid vir ander te wees. Gebruik my verhoudings om my nader aan U te vorm. Alle eer aan U, Vader. Baie dankie vir vriende, Here. Dankie vir mense wat ons onderskraag en ons las help dra. Dankie dat ons na U toe kan kom en bid vir ons vriende. Dankie, Here, U is so getrou en alle eer aan U. Jesus Christus se naam. Amen.